Hierdie week kuier ons by nog twee Gauteng skole, CBC Mount Edmund en Hoërskool Oosmoed, net hier in Pretoria. Soos gewoonlik hang alles af van die professionele palette en Arends oë van ons twee beoordelaars, Chef Pierre van Sail van die ICA Chef School en Elmarie Lou van Feedum. Die eerste spanne waarmee ons kennis maak is die van Hoërskool Oosmoed in Waverley. So ek het eintlik verbruikersstudies geswat voordat ek my onderwysdiploma gedoen het. So ek het gesien hoe belangrik is dit dat mens weet hoe om 'n goeie en 'n verantwoordelike verbruiker te wees. Kom ons ontmoet die twee spanne van Hoërskool Oosmoed. Eers die True Cape span, Nika Mey van Sail en Amorie Skeepers. Ek neem deel aan Skolekoot, want dit is 'n platform waar ek my talent kan ontwikkel op 'n meer professionele basis en wat ek kan sien, dat ek, as ek dalk eendag in die bedryf ingaan, dat ek kan sien hoe dit gaan wees. My liefde vir kos maak het definitief by my ouma begin. Vanaf kleintyd het ek haar vakansietye gehelp in die kombuis. So het begin met 'n klein taakje soos sit die aardappel in die pot en later het ek begin om moeiliker taakjes te doen soos om self die aardappel te skil, te self te bak en so het ons opgewerk en opgebou tot selfs koekpak, enigiets. En die Feedum span is Rolinda Benadi en Minay Lou. Ek het 'n groot liefde vir kos maak by my ma ontvang. Ek en sy kook lekker saam. Ons leer nuwe vaardighede en my ouma self ook so. Ek het 'n liefde van kos maak gekry eintlik van my hele familie af. Dit is maar my ouma, my oupa en my ouers. Ons almal is baie lief vir kos maak. So ek dink ek het dit maar van daar af geërf. Net om die draai in Silverton staan die leerders van CBC Mount Edmund gereed. Ek gee gasvryheidstudie want dit is my absolute passie. Ek is baie lief vir kook. Ek is baie lief vir om vir kinders te leer om ook lief te wees vir kook. Alles wat ek doen, doen ek omdat ek lief is daarvoor, moet 'n kind ook lief wees daarvoor. Ek dink dis so 'n moderne vak, dis so 'n kreatiewe vak. Kinders wat miskien nie so goed is akademies nie, is baie keer goed met hulle hande en is baie kreatief. Kom ons ontmoet die twee spanne van CBC Mount Edmund. Eerstens die True Cape span, Lusani Nebutalu en Solly Bergman. The reason why I joined the School of Cook is because I really have a strong passion for cooking, and when Mam gave me the opportunity, I just took it straight away. I'm participating in this competition because I love cooking. It's been one of my passions since a young age. My uncle owns a restaurant, so ever since then I've been going with him to the restaurant to see what's happening. And ever since then I've liked it. En die Feedum span is Naledi Mbembela en Kwanga Manchule. I take hospitality because I like cooking, you know? Like, I used to watch MasterChef and like, I'd want to make food like that. So I think hospitality is a subject like where I can actually do that. I love cooking because it started when I was cooking for my mother. There was nobody at home. The meat was very delicious apparently. Then I started to like cooking because of my mom. Hierdie week se opdrag lyk so. By albei skole moet die twee spanne 'n hoofgereg vir twee aan mekaar slaan met gerookte hoender, patat en 'n peer en amandel of appel en pekaneet goemoes. Behalwe vir die hoofbestanddele het die spanne ook toegang tot 'n hele spens vol borgprodukte wat hulle kan gebruik om hulle disse bo die ander te laat uitstaan. Die spanne het hulle opdrag gekry en net na die advertensiebreek begin hulle kook. Dis Skolekook en ons eerste spanne staan by Hoërskool Oosmoed gereed om te begin met hulle opdrag. Spanne, julle 2 ure begin nou. Beide spanne spring dadelik weg. Aan Feedum se kant word 'n skil vir deeg nader getrek en 'n pot gereed gekry om die hoender te rook. Die True Cape span besluit om hulle broodkrummels te maak. En aan Feedum se kant is die hoender gereed om gerook te word.
Vandaag maken we onze patat tagliatelle met hoenderkoftas en een hummus roomsaus. Linda, dit is te werk nie. Die Freedom Span is bezig om sampioene fijn te kap, terwijl die True Cape Span al die bestanddele vir 'n deeg by mekaar voeg. Hier komt beslis iets oorspronkliks. Om het eenvoudig te sit, maak ons basically 'n hoenderpastei met mushroom saus, maar dit is 'n gekrummelde korsdeegie wat ons op 'n spesifieke manier voorberei en in 'n spesifieke manier sit. True Cape se eie is gesny en daar is wortels wat deeglik fyn gemaak word in die voedselverwerker. Freedom is besig om broccoli voor te berei, terwyl True Cape verder werk skaf deur kaas te rasper en al die ander bestanddele vir hulle hoendermengsel bymekaar te voeg en deeglik te geur. True Cape se gerasperde kaas is op die plaat en reg om oond toe te gaan. Die Freedom Span weeg botter af wat in die pot gesmeld gaan word. Intussen word True Cape se vleismengsel deeglik geweeg voor dit in bolletjies, elk met 'n olyf in die middel, gerol word. True Cape se pasta deeg het gerus en kan uitgerol word, terwyl Freedom klaarmaak met hulle hoenderpastei se vulsel. Aan True Cape se kant word die pasta in tagliatelle reepies gesny. Terwyl die ander kos gaar word, begin Freedom so lank werk aan hulle garnering, terwyl True Cape span hulle roker gereed kry. Freedom se hoender lyk reg en kan opgesny word. En aan True Cape se kant is dit tyd vir die hoender om roker toe te gaan. Die Freedom Span se groente kry 'n goeie laagie olyfolie voor dit oontoe gaan en True Cape se pasta lyk gereed. Daar moet nog net 'n bietjie aan die hummus gewerkskaf word. Dis okay. Ons maak nuus. Dit was nou nie ons beste probeerslagie, maar ons maak 'n tweede batch. Ja nee, opgee is nie 'n opsie nie. Intussen is True Cape se hoender reg om uit die roker te kom en Freedom se tweede deegpoging is gereed vir die oond. So as ons hom in die bord gooi, moet hy nie te veel loop nie, maar hy moet nie smeer nie. Hoe gaan die dinge hierso? Nee, dit gaan goed. Is dit? Van hierdie proef? Asseblief, wat is dit? Dit is 'n blender met 'n sampioen saus. Ooh, okay. Baie lekker. Hallo julle. Is julle nog op tyd? Ja. Loop alles vlot? Ja. Waarmee is julle hier besig? Italiaanse tomaties, want dit is net bars, so ek gaan hom nou afval sodat hy nie oor Okay. Hierdie is hummus roomsaus. Die hummus wat die chef ons gemaak het. Ja. Wil dan proe? Asseblief. Lekker. Okay. Dit is baie lekker. Die tweede deegpoging lyk asof dit meer van 'n sukses was en nou is dit tyd vir al die verskillende elemente om so effektief en indrukwekkend as moontlik op die bord gerangskik te word voor die beoordeling kan begin. True Cape en Freedom, julle tyd is verby, staan weg van julle stasies af. Volgende aan die beurt is die spanne van CBC Mount Edmund. True Cape en Freedom span, julle 2 ure begin nou. Dit neem die spanne 'n oomblik of 2 om te besluit en dan word daar weggeval. True Cape berei so lank tematies voor en Freedom kry hulle deeg gereed en prik die patat voor hy mikrogolf toe gaan. Weereens gaan dit oor anders dink en dis beslis wat Freedom met deeg doen.
Aan die ander kant kry Truecape hulle patat aan die kook en stuur die tomaties oontoe. Intussen is Truecape besig om 'n pasta deeg voor te berei en Feedum kap eie in fyn blokkies en werk skaf verder met hulle patat. Truecape gaan ook olywe gebruik en kry dit solank gereed. Truecape se fokus verskuif nou na die hoender self, wat in 'n sakkie gekap word om dit sag te kry. We're making smoked chicken, sweet potato batons, a pastry cage and a red wine sauce. Truecape se hoender word deeglik en dig toegerol en gevorm. The pastry cage is gonna cover the it's gonna be around the chicken. Die skilperkorsdeeg is om hulle vorms gedraai en is reg om oontoe te gaan. Die geroosterde tomaties is gereed en kan afgeskil word voor dit in die pot gesit word. Die Feedumspan berei solank hulle hoender voor. We're making a smoked chicken roulade stuffed with pepper juice, baby spinach and feta cheese with olives. We wrap that up and put it in the pot to poach it for a couple of minutes. And we're making asparagus and carrots as the vegetables. Truecape se tomaties kry nog 'n bietjie geur en die patat word fyn gemaak. Feedum verwyder die oortollige vel van hulle hoender en sny spriet eie op. Soos altyd kan daar nie genoeg geproe word nie. Truecape kry ook die saagsels gereed vir die rookproses. Die deegvorms wil ook lyk asof dit 'n sukses was. Dinge raak nou letterlik warm. Na nog 'n laagie olyfolie en speserye kan Feedum se hoender oontoe, terwyl Truecape se gevulde hoenderborsie so te sê gereed is. Nou moet daar net verder aan die tomatiemengsel aandag gegee word. Die hoenderborsies is klaar gepocheer en kan nou ook gerook word. So, manie, tradisioneel is daar twee maniere hoe ons weet vleis of proteïene kan rook. So, in verband met vandag se opdrag is nou die gerookte hoender. So, normaalweg warm gerook is wanneer jy jou proteïene in 'n soos 'n oond sit, jy weet waar ons die kole of jy weet jou hittebron onder sit en dan jou saagsels in goed. So dis 'n hoë hitte, normaalweg so 80 grade Celsius waar jou proteïen dan sit vir 'n lang tyd en hy kry dan die rookgeur. Normaalweg ook is dit 'n baie dieper gerookte geur of ons kry die koue manier van hoe ons dit rook waar jy jou proteïen of sal verouder of gesout of iets of vooraf gaar maak en dan in die koue rook sit waar ons die rookbron het en dan lei ons die rook na die produk toe waar jy dan net 'n bietjie van die rookgeur kry. Die hoender is gerook, die hoenderstukke gaan oontoe en die deeg lyk perfek. Die tomatiemengsel gaan deur 'n sif en kry nog 'n laaste bietjie geur om seker te maak dit smaak vorentoe. Feedum gebruik beide die sap en die skil van 'n lemoen vir hulle dis en Truecape se wortels word in 'n soet stroop gaar gemaak. This is a syrup consisting of sugar, cinnamon zest, cinnamon zest and orange juice. Behalwe vir die patats berei Feedum ook Brusselse spruite voor en by Truecape word die patatvulsel vir die pasta in klein hoopies uitgemeet. And what is on this chicken? Paprika, sea salt, pepper and cumin. Very nice. Are you on time? Yeah. Everything working out? Yeah. So what are you busy with? This is just the sweet potato ravioli that we're making. Oh wow, ravioli. It looks beautiful. Die asperges is gestoom, die hummus is gereed en die pasta kan kookwater toe gaan. Nou is dit net 'n geval van seker maak al die verskillende elemente kom op die bord bymekaar vir 'n eerste prysdis. Julle tyd is by, julle moet wegstaan van julle stasies af. Tyd vir ons chef demo en hierdie week gee ons hummus 'n bietjie ekstra smaak met appel, koriander en pekanneute.
Skep eerst die goemoes in een bak en kap dan die kolianderblare mooi fijn voor het bij die goemoes gevoeg wordt. Neem dan 1 truikuip appel en snijd het in klein blokjes voor het bij die goemoes en koljander aansluit. Nou is het net die pekanete wat fijn gekap en bij die goemoes mengsel gevoeg moet worden. Een heerlijke appel en pekanete goemoes. Ons is nou terug om te hoor wat die beoordelaars van vandaagse disse dink. Elke week is daar 'n puntebord waarop die wenners aangewys word. Die top 5 is gewaarborg op 'n plek in die semifinaal, maar daar's plek vir nog 2 spanne en daar's 22 skole wat deelneem. So kom ons kyk wat die beoordelaars van hierdie week se geregte gedink het. Dis tyd om te proe en by Hoërskool Oosmoed is dit die True Cape span wat eerste die kans kry om hulle disse vir die beoordelaars voor te sit. Vandag het ons vir julle 'n patat tagliatelle nesi voorberei, gevul met gerookte hoender en olyfkoftas, bedien met 'n appel en pekaneet hummus roomsaus met 'n parmesan krakeling. Daar's beslis moeite in die uitvoering van die dis gesit, maar gaan dit genoeg wees om die beoordelaars te beïndruk? Goed, ek dink dit was baie slim geweest van julle om hierdie appel en pekaneet goemoes in 'n roomsaus te omskep. Ek moet egter sê ek sal 'n klein bietjie meer daarvan wou gehad het want dit is so lekker. En dan ook die klein verrassingkie van die olyf binne in die kofta was 'n baie goeie idee. Die parmesan crisp wat julle gemaak het uit die boonste gestoelte uit. Dis heerlik. Hy's crispy en vol geur. Om die patat te gebruik in die pasta fenomenaal. Okay, goeie idee, kreatief en 'n baie goeie manier om die die patat te gebruik. Agter negatiewe komment is dat ek dink die pasta's effens oorgaar. Hy kon dalk weet 'n minuut vinniger uitgekom het, maar in geheel ek dink is 'n eerlike dis. Dankie. Goeie terugvoer vir True Cape. Nou oor na die Freedom span. Dis 'n skilverkors deeg met geroosterde hoender en sampioenvulsel met oondgebakte patat vir die slaai. So ons proe. Ja, ek wil net eerstens sê dat ek dink julle aanbieding is pragtig. Ek het in die kombuis gesien hoeveel tyd julle daaraan spandeer het om elke element op die presies die regte plek te sit en julle het beslis daaraan geslaag. Dankie Tannie. Goeie nuus vir Freedom. Nog sommer voor die disse geproe is. Hoopelik smaak dit alles net so goed of hoopelik selfs beter as wat dit lyk. Die hoendervulsel, heerlik. Die rummerigheid wat jy deur die hoender gemeng het, is perfek. Dis heerlik. Hoe jy dit gerook het, die geur is nie oorweldigend nie en is net perfek so dit los so effense gerooktheid in jou mond wat goed inpas in die balans van die gerooktheid is heerlik. Ek dink dit was 'n baie goeie idee om die skilverkorse linder te maak waaraan jy hele vulsel geplaas het in plaas daarvan om 'n gewone doodgewone pastytjie te maak. So wel gedaan daarmee ook, hoor. Maar dankie. Nou is dit oor na CBC Mount Edmund waar die True Cape span gereed is om hulle gereg eers te voor te sit. The dish we have in front of us is a smoked chicken roulade stuffed with feta cheese, pepper juice, olives and spinach. And then for the sauce we have a tomato sauce. And also we have a white sauce, a garlic white sauce. And then for our vegetables, we have asparagus and carrots, and we have a the pear hummus base. So from the onslaught, I want to compliment you on your visual aspect of the plate. Thank you very much. It looks gorgeous. There's a lot of color on there. It's a modern approach. And also the use of your ingredients, the skills involved, what you did with the roulade, you know, and then poaching it to in the glad wrap to make sure it keeps its shape, making your own pasta, that's excellent. So well done. Weer een sommer hele paar komplimente uit die staanspoor, maar natuurlik hang dit alles af van die reaksie op hoe die dis smaak. En hierdie beoordelaars proe deeglik. Ek dink die vrugtegeure in julle goemoes saam met die rooksmaak van julle hoender werk baie goed saam.
Ek is ook regtig beïndruk met die kreativiteit om jou patat binnen in een ravioli te gebruik as 'n vulsel. Dankie. Baie dankie. Initially, I thought you might have smoked your chicken 5 minutes too long. The flavors balance out really nice with the acidity from the hummus and the garlic flavor. The ravioli is cooked perfectly, so I think you guys executed a really well thought out dish here. So well done. Thank you very much. Now is dit die Freedom Span se beurt. We have glazed sweet potato batons, a pastry cage, French smoked chicken, a red wine sauce, and some Brussels sprouts and tomatoes. So before I taste this food, I want to compliment you guys on the presentation. It is classic, it is clean, it is neat, which is brilliant. Okay, and then also the technique of Frenching that bone shows that you guys really thought about it. Thank you. Dis 'n goeie begin vir die Freedom Span, maar nou is dit eers 'n spanningsvolle wag terwyl die beoordelaars hulle werk doen. Julle hoender is regtig sag en geurig en die rook smaak kom baie lekker deur. En die ligte lemoengeur wat julle op die patat gebruik het, werk baie goed saam met die rookgeure van die hoender. The sweetness that you get from the sweet potatoes adds so much to the dish, really breaking down that smoky flavor that you get from the chicken. The sauce is so flavorful, the red wine sauce, so brilliantly executed. My only critique would be that the pastry is a tad too thick. Okay, so it's a bit crunchy when you eat it, and it's very difficult to eat with a knife and fork. But for the rest of the dish, brilliant. Thank you. Tyd om te hoor wie wen by Oosmoed. So die wenspan van Hoërskool Oosmoed is die Freedom Span. Baie geluk julle. Ons is baie opgewonde, so super excited. Ja, ons is baie bly, ons het hard gewerk daarvoor en ja, ons is regtig baie bly dat dit gewen. En van die wendes by Oosmoed na CBC Mount Edmund. The winning team from CBC Mount Edmund is the winning team is the True Cape team. I feel great and it is very exciting to do the competition. Yeah. And you? I didn't think we'd win, but yeah, there was a good competition and I feel a bit tired, but it was worth it. Baie geluk aan ons wenners. Ons gaan nou sien waar hulle op die punte word. Dinge raak warm op die punte word met CBC Mount Edmund wat sommer in die tweede plek inskuif, terwyl Oosmoed net onder Hoërskool Eldorein 'n vyfde plek op die ranglys inneem. En volgende week kuier ons by Hoërskool Vryburger en Eden College in Johannesburg. En tot dan, hou aan kook. Ons het baie van gehad, ons het goed saamgewerk en as ons gesukkel het, dan het ons mekaar gehelp. Ons het as 'n span en nie alleen gewerk nie. So, dit is soos een man. Ek weet as ek vir Linda help my gou, ek brand vas, dan kom help sy my. So dit was regtig lekker om haar aan my kant te hê en weet sy is deel van my span. Ja. The time limit plus plating at the same time. Yeah, that was difficult. Yeah, I think the plating, because the type of hummus that we had was a bit different to what we expected, but we were able to work with it. Die moeilikste deel was die plating en 'n deel van daai skilverkors silinder. Ja, toe hy die eerste keer losgetrek het, toe was dit 'n bietjie oeps, weer as maar net weer. Ja.